Die ernstige gevolge van sonde. Romeine 3 vers 23. Almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir u. Ek wil kortliks met u deel hierdie wat betref die ernstige gevolge van sonde. Sonde maak dat ons afgestomp word. Ons hoor nie meer hoewel ons ore het. Ons sien nie meer hoewel ons oë het. In ons hart kom nie tot inkeer sodat God ons kan genees nie. Sonde verdraai ons persepsie en skei ons van 'n gemeenskap met God, soos die apostel Paulus dit in Efesiërs verduidelik, dat ons verstand is verduister en vervreemd van die lewe van God deur die onkunde vanweë die volharding van ons harte. Geliefdes, sonde verwaar ons leidingstelsel, ons GPS, as ek dit so kan noem. Ons is, soos die profeet Jesaja sê, ons almal het gedwaal soos skape, elkeen het sy eie pad geloop. Geliefdes in die Here, dit is nodig dat ons die erns van sonde moet besef. Die toestand waarin ons is, ons samelewing. Ja, geliefdes, ons moet in diepte gaan kyk na wat sonde doen en wat sonde is. Soos 'n goeie dokter moet ons ondersoek instel om vas te stel die siekte wat iemand het, of soos 'n knapspeerder wat ondersoek doen om 'n misdaad op te los. Want sonde is 'n siekte en dit is 'n misdaad. Daarom, geliefdes, is ons nog bewus van wat sonde in ons doen. Ons leef in 'n tyd waar sonde mooi gepraat word. Goed wat God as 'n ewel beskou, word deur ons goed gepraat met woorde en uitlatings soos: almal doen dit, wat is jou probleem? Geliefdes, sonde het ernstige gevolge. Dit verwyder ons uit die teenwoordigheid van God uit. Dit lei ons na die tweede dood waarvan die Openbaring skrywer vir ons vertel, die poel van vuur, altyd uit God se teenwoordigheid verwyder. Geliefdes, kom ons vertrou die Here en ons roep hom aan in die naam van Jesus. Amen. Tot 'n volgende keer.